Shalom, goeiemôre geliefdes op hierdie pragtige Sondagmôre. Frik en Amelia groet julle uit die studio's van Menorah Tabernakel en wat 'n voorreg om vandag net die woord van Skepper lewende God weer met jou te kom deel. My liefling, dis altyd 'n voorreg om saam met jou te bedien. Is lekker as jy by my is. Shalene, baie dankie vir agter die kameras en ons bring vandag die eer en die lof van ons Hemelse Vader vir 'n splinter nuwe dag. Deur sy liefde en deur sy onaanspeurlike genade. Shalom van my kant af. Goeiedag van my kant af en baie dankie, dankie dat julle ingeskakel is. Frik, ons het verlede week gepraat oor die voorbereiding vir ons hemelse huwelik. Ag, dis spesiaal. En vandag gaan ons bietjie vir die mense sê, wat bedoel ons by die voorbereiding vir ons hemelse huwelik? En Frik, dis vir my baie hartseer om te sê, daar is soveel verdraaiing, daar is soveel misleiding wat betref voorbereiding vir hierdie hemelse huwelik. En ons wil bietjie vandag daaroor gesels. Net vandag te recap, ons het verlede week gesels oor die 50 dae vanaf die eersteling gerf tot en met die uitstort van die Heilige Gees, wat ooreenstem met Handelinge hoofstuk 2, eintlik Handelinge 1 en 2, waar Yeshua na sy lyde vir 40 dae getoon het aan die disippels met baie kentekens, en hy sê, julle moet vir my in die bovertrek gaan wag vir 10 dae, dis 50 dae precies, met ander woorde 7 Shabbate, en dan die 50ste dag is dan daar die dag. Net vannag weer, dis is wanneer 'n huwelikspaartjie besluit, maar hulle wil trou in die toekoms in, hulle bel my, ons begin te kommunikeer met mekaar, ons kry die datums reg, ons kry ook die tyd reg. En dis hoekom Leviticus 23 praat van spesifieke, vasgestelde dae, vasgestelde tye, en hierdie dae is nie ons dae nie, dis nie Joodse dae nie, dit behoort aan die God van hemel en aarde, YaHWeH ons Elohim. Dis vir hom heilige vier dae. So mense, ons is besig om jou voor te berei vir hierdie heilige vier dae wat volg, sodat ek en jy nou al weet wat ons moet doen in terme van dit. Frik, soos wat ons verlede week gesê het, en soos wat ons allemaal weet, ons lewe in die laaste dae. Ja. Yeshua is op pad om sy bruid te kom haal. En is jy regtig voorbereid vir sy koms? Is jy regtig, is jou bruid stabberd? Yes. Is hy skoon? Is hy heilig? Is hy wit? Of is daar vlekke op? En dit is wat ons vandag vir mense wil begin wys. Maak jou huweliks rokkie, maak hom mooi skoon, en jy gaan ook 'n rokkie aan hê, want Yeshua is die bruidegom, en ons is die bruid. Ja, dit laat my dink, en ek wil dit vannacht, net vannacht dit bybring, ek het die afgelope ruk baie huwelike gedoen, en ek is geboek vir nog baie huwelike, want ons doen dit op 'n traditionele, bybelse manier, hoor my baie mooi, dit is waar die bruidegom sy bruid gaan haal. Ja. Nergens in die Bybel staan geskryf, waar die bruid na die bruidegom te loop, in die normale kerktradisies nie. Ons het 'n pragtige ding wat ons doen, in terme van die woord, waar Yeshua gaan al sy bruid met die blaas van die basijn. Ja. En wanneer die basijn blaas, dan kom die bruid in gereedheid, maar die bruidegom gaan al sy bruid in die middel, achter bevonk gesê, kom ons sê bijvoorbeeld achter in die kerk, en dan loop hulle saam, en dan is daar die bruidegom se verantwoordelikheid om die koepa te bou. Nou die koepa is waar onder die bruid en die bruidegom staan, die beskerming Psalm 91, sodat die ketuba dan voorberei kan word en geteken word deur al twee partye. En dis presies waar ons nou is, en dis verbond, en dis op 'n Bybelse manier. So die mense hou nogal van dit, wanneer ons dit op 'n Bybelse manier doen, almal na die troue sê, wow, dit was nou vir hulle spesiaal gewees, hulle was vol goosebumps gewees, dit was nogal amazing gewees. En dis waarna ons uitsien. En dit kom, dit het gebeur in Exodus 19 in terme van die voorbereiding die laaste 3 dae en vroeg die môre van die 3de dag. Kan ek vir julle iets sê, dat ons is reeds in die oggend van die 3de dag. As jy gaan kyk na die tye van hierdie wêreld, dan kom Yeshua en hy kom haal sy bruid, en dat ek en jy gereed moes wees. So Handelinge 2 stort die gees uit op die vasgestelde tyd wat Levitikus hoofstuk 23 van praat. En Frik, ek wil vra, is ons werklik gereed om daai uitstort van Heilige Gees te kon ontvang? Is ons voorbereid vir hierdie, dit is basies ons huwelikskontrak wat ons weer gaan ontvang? Ja. Sy instruksie om te sê, my kinders, dit is wat ek wil hê julle moet doen, en dit is hoe ek wil hê julle moet lewe. Moenie lewe soos wat julle wil nie, moenie lewe soos die heidene nie. Moenie julle gode aanbid, moet nie Abba aanbid, soos wat die ander nasies hulle God aanbid nie. En dit is waaroor dit gaan, dat ons die eie ek sal op sy sit, wat vir my belangrik is, en wat die tradisie is, kom ons los het. Wat sê God moet ons doen? Wat wil hy hê moet ons doen? Hoe wil hy hê moet ons hom aanbid? En dis waarna ons wil kyk, en dit is wat ons wil
beklemtoon vandag. Na die eersteling gerf, dit beteken na die opstanding, yes. Is daar 50 dae. 50 dae is absoluut profeties. Dit sluit in 7 Shabbate. Yes. Ons is so pas deur die 7 dag fees van ongesuurde brode, wat natuurlik insluit die eersteling gerf. Ja. So in daai periode van 7 dae het ek die suurdeeg uit my lewe uitgehaal. En mense, weer eens baie dankie vir almal wat deel was van die Pesach groepe. En ons hoop en vertrou julle dit baie geniet, maar kom ons kom terug. So op die 50ste dag is die uitstort van die Heilige Gees. Mense, dis van kardinale belang dat ek en jy in voorbereiding sal staan. So vanaf Exodus 14 tot en met Exodus 19 is daar 'n paar riglyne en ek wil hê jy moet dit gaan lees. Ek wil hê jy moet dit gaan opswat. Dit is nommer 1 byvoorbeeld, hulle stap uit die dooie see en hulle sing hierdie lied: Kom alle volke klap met die hande. Met ander woorde, Abba Vader, Yahweh ons Elohim het oorwin. En hulle deur die rooi see geloop en die deur is agter hulle toegemaak want die see het teruggegaan na sy oorspronklike vorm en hulle het begin loop 50 dae en in hierdie loop is hulle gelei deur die wolkkolom en die vuurkolom. Dit beteken dat Yeshua is vandag ons herder en hy lei ons elke dag en elke aand. Baie belangrik, hulle het water uit die rots ontvang. Wie is die rots? Dis Yeshua. Yeshua roep uit in die boek van Johannes hoofstuk 7 en hy sê, wie in my glo, strome van lewende water sal in jou binneste uitvloei. So hy is die lewende water. En in hierdie 50 dae moet ons kom drink uit die lewende waters verniet, Openbaring 21. En ek sal vir jou God wees en jy sal vir my volk wees en ek nooi julle om te kom drink uit hierdie water verniet. En dis die plek waar ons moet wees. En dan gaan ons stryd kry. Ek weet nie of jy so heel rukkie terug, ek dink het was verlede jaar gewees, wat ek gepraat het oor Amalek. Nou in hierdie 50 dae gaan jy te make kry met Amalek. So wie is jou Amalek? Jou Amalek kan dalk wees selfhaat. Dit kan dalk wees verwerping, vrees, skuldgevoel. Ja, jy weet, eie sinnigheid, ja. Eie geregtigheid, ja. Bose gedagtes, ongierige optrede. Dis die Amalek. So as ek en jy nie Amalek nou doodmaak nie, gaan Amalek ons doodmaak. So in hierdie 50 dae, gaan lees dit asseblief, vanaf Exodus 14 tot en met Exodus 19, kan jy sien daar waardeur die volk is in terme van die leiding tot en met Exodus hoofstuk 19, waar hulle voorberei is, hulle het hulle klere gewas, hulle moes hulle self rein hou, hulle moes eintlik basies streef na heiligmaking, sodat wanneer Yahweh ons Elohim verskyn op die berg Sinai, dat die volk in reinheid en in heiligheid voor sy aangesig sal staan. En dis presies waar ons nou is. Frik, maar dit wat die volk ook gedoen het, in die tye toe hulle deur die rooi see is, daai 40 dae wat hulle daar was, 50 dae, as jy vat tot en met die, toe hulle die ketuba ontvang het, wat het hulle gedoen? Hulle het 'n goue kalf gemaak. En hoeveel keer in ons lewe het ons goue kalwe? Hoeveel keer in ons lewe gaan dit oor hoe ja. Ek God wil dien, ja. Wat ek geleer het, my tradisie, en dis nie wat hy vir ons sê nie. Nee. As ons gaan kyk na 2 Timoteus, wat hy sê, it is me, myself and I, en dis die unholy trinity in myself. So almal van ons het ook goue kalwe wat ons gemaak het en wat ons aanbid, want dis my toekoms, dis my graad, dis my werk, maar ek kan nie my werk opgee nie, want dis my inkomste en my kinders is bord, my alles, maar niks van, wat is God se weë? Wat sê hy vir ons? Hoe moet ons hom aanbid? En mense wil dit nie doen nie, want dis me myself and I. Ja, ek wil dit by sê, omdat jy nou hierdie goed opgehaal het, en ek is dalk miskien 'n bietjie van die spoor af, maar hoor my gou uit. 2 Timoteus hoofstuk 3 is baie belangrik wat my wandel in terme van hierdie heilige verwagte huwelik kom benadeel. Die Bybel sê ons daai gedeelte, ons leef in die laaste dae, en in die laaste dae sal daar swaar tye kom. Hoekom? Want mense sal liefhebbers wees van hulle self. En dan sê hy bietjie verder, liefhebbers van genot in steede van liefhebbers van God. En dit bring die goue kalf in mense se lewens in. En dit bring 'n afstand en 'n skeidsmuur tussen ons en die lewende God. Nou wil ek gou ietsie lees in die boek van Psalm 145 vers, en hierdie is belangrik dat ek nou vir jou gaan gee, vers 18. Hy sê, en Yahweh is naby almal wat hom aanroep, almal wat hom aanroep in waarheid. Mense, hierdie is waarheid. Want dis in God se woord dat ek en jy voorbereid sal wees
vir hierdie waarheid wat gaan plaasvind. Vers 19. Hy vervul die wens van die wat hom vrees en hy hoor hulle hulpgeroep en hy verlos hulle. Presies wat hier gebeur het, het daar gebeur. Mense, en hierdie is 'n belangrike koninkryksbeginsel. Hierdie staan in verbond. Ja. En daai verbond is die ketuba. Dit is die huweliksooreenkoms. So mense, ons het 'n paar dae tyd tot en met die uitstort van die Heilige Gees. En in hierdie paar dae, belangrike eienskappe, moet ek en jy die goeie herder se stem ken. Ons moet hom volg waar hy ons lei. Water uit die rots uit. Ons moet drink uit die fontein van lewende waters. My en Amelia se gebed vir jou, as dat jy 'n honger en 'n dor sal hê, waar hy ons uitroep uit slawerny, dat ons sal volg. Dis vrymaking. Dat hy sal roep uit wetteloosheid, dat ons weer sal terugkeer na die bepalings van sy woord wat die waarheid is. Dat ons sal ophou met hierdie wettelose bestaan wat 'n gruwel is in God se oë. En ongelukkig verkondig predikers hierdie goeders. En predikers bou eintlik soos wat die leiers van die volk gedoen het, bou hulle weer hierdie goue kalwe en hulle vat die mense weg van die belangrikheid van God se feeste, sy afsprake en sy heilige tyd. En die goue kalwe word weer in ons kerke gemanifesteer en ek en jy moet terugkom na die perspektief hoe om God te aanbid in gees en in waarheid, sy weet te volg en gehoorsaam te wees daarin. Daai drie eienskappe is 'n koninkryk heerskappy beginsel. Maar ek wil vir jou skrifgie lees wat baie belangrik is. Esegiel 22 vers 26. Sy priesters, hy praat hier van sy priesters. En jy kan dit gaan lees en die opskrif is die sondes van Jerusalem vers 26. Hy sê sy priesters verkrag my instruksies en ontheilig my heilige dinge. Tussen heilig en onheilig maak hulle geen onderskeid nie en die verskil tussen onrein en rein gee hulle nie te ken nie. Daarby maak hulle oë toe vir my Sabbate. Ja, ek word onder hulle ontheilig. Vers 8 van 22 sê die volgende: my heilige dinge het jy geminag en my Sabbate het jy ontheilig. Mense, en dis hoekom ek en Amelia by Koninkryk Heerskappy jou wil inbring in die absolute wee van Skepper lewende God. Hy is die Heilige van Israel. Hy is die koning van alle konings. Hy het nog nooit verander nie. Sy woord staan vas tot in alle ewigheid. So ek en jy kom in hierdie voorbereiding. Gaan lees, ek die derde keer sê ek dit vir jou. Gaan lees vanaf Eksodus 14 tot en met 19 en gaan berei jou voor vir hierdie fenominale tyd wanneer jy toegerus word met sy Ruach HaKodesh, sy Heilige Gees. Frik, dit was nou vir my amazing geweest dat jy gelees het uit Esegiel. Jy weet in Esegiel is deel van die Ou Testament. Ja. So waar sny ek die Ou Testament af van wat ek nie meer nodig het om te doen nie. Daar is soveel verdraaiing, daar is soveel misleiding. En kom mense dan sê hulle vir ons, wat moet ek glo? Julle sê so, daai sê so, daai sê so. Moenie ons glo nie, moenie hulle glo nie, gaan na jou woord toe. Lees jou Bybel. Vat jou Bybel en begin self te bestudeer wat God eintlik van jou verwag. Daar is soveel mense wat met ons kontak gemaak het wat in ander lande is, wat sê ons is nie meer by 'n kerk betrokke nie, want daar is nie kerke daai kant oor see nie. En hulle was noodgedwing gewees om hulle eie Bybelstudie te doen. En dit wat Abba vir ons openbaar, wat ons met julle deel, het hulle ook gekry by Heilige Gees om te doen. En dit is om sy weet te volg en te doen wat hy van ons verwag. Gaan lees die Ouwe Testament en dan gaan lees jy die Nuwe Testament en dan pas jy die Nuwe Testament toe op die Ouwe Testament. En dan gaan jy sien wat is vervul en wat is nie vervul. Absoluut. Ek het my Bybel oopgemaak by Matteus. Hier is Matteus. Matteus 1. Die geslagsregister van Yeshua. Hierdie bladsy is blank. Ja. Die meeste kerke verkondig. Aan die linkerkant van Matteus hoef jy nooit weer te lees nie. Ja, want dit is, jy kan net lees, jy kan net lees van Matteus tot en met die boek Openbaring. As jy net dit lees, dan is jy reg. Dis so verkeerd. Ja, ongelukkig. Mense, ongelukkig, dit is so verkeerd. Wanneer jy nie dit ken nie, wanneer jy die Ou Testament nie ken nie, gaan jy die Nuwe Testament heeltemal verkeerd interpreteer. Jy gaan hom verkeerd verstaan, jy gaan 'n halwe waarheid hê, want die Nuwe Testament is die absolute openbaarmaking van die Ou Testament, en die Ou Testament is die openbaarmaking van die Nuwe Testament. Hierdie twee is onafskeidbaar. En ongelukkig, alles aan die linkerkant van die Nuwe Testament, sê predikers, pastore en dominees sê vir lidmate, ouens, julle hoef dit nie te lees nie, dis nie meer van toepassing nie. Ja, Frik, en dis Joods.
Dis Joods en is Wetties. Ons het verlede keer vir julle bewys dat dit nie Joods is nie. Ek en Amelia bemoedig julle om die Bybel te lees, van Genesis tot die boek Openbaring. Elke boek, elke hoofstuk is van toepassing in 2023. Saam met my en Amelia, Koninkryk Heerskappy. Mense, ons sal die heel dag met jou praat. Al wat ons wil sê is, die koninkryksbeginsel is die volgende, om die God van hemel en aarde te aanbid op sy perspektief. Wat vir hom belangrik is, moet vir ons belangrik word. Ek kan nie my dag inkleer en hom net toevallig inbring nie. Ek moet wandel in sy perspektief, op sy waarhede, op sy manier, hoe hy aanbid wil word. Derdens, ek en jy moet sy weer respekteer, ons moet daarin wandel. Dan moet ons gehoorsaam wees. Ons moet shama, dit beteken ons moet luister en ons moet doen. En die rede dat ons dit doen, is omdat ons vir hom lief is. Hy het sy lewe vir ons afgelê, Yeshua, op Golgotha. Hy was die volmaakte offer gewees, die perfekte offer. Hy het ons kom terugkoop deur liefde en genade. Dit gee ons die gawe van die ewige lewe. En omdat ons die gawe van die ewige lewe het, wil ons hom dien in gees en in waarheid. Gaan lees weer Psalm 145 vers 18 en 19. So ons wil hom dien in gees en in waarheid. En hy sê in Johannes 14 vers 15. Hy sê, as jy my liefhet, bewaar my gebooie. Mense, baie dankie Frik en Amelia, Koninkryk Heerskappy. Dit was wonderlik om vandag saam met jou te gesels. Dankie vir elkeen se deelname. Dankie dat julle ons lewe kom verryk met julle inspraak. Maar meer nog, dat ek en jy in voorbereiding sal staan vir hierdie heilige huwelik wat aan die kom is, sodat ek en jy voorbereid en gereed sal wees. Van my kant, shalom. Shalom.